Goeiemôre. Ek wil u groet uit Uitenhaag in die Oos-Kaap, of anders genoem Kariega. En ek wil jou groet in die naam van Jesus vanoggend. Weet jy, die Here het dit goed gedink om my vir nog 'n jaar gespaar het. En wat ek so vanoggend wakker word, kan ek nie anders as om te dink aan ons Here se verjaarsdag nie. Ons vier dit as Kersfees of sy geboortedag. Maar elke jaar herdenk ons dit. En ek kan nie help om te dink hoeveel van ons maak Kersfees, Kersvader, die boom en al daai goed belangriker as die een wat ons geskaap het. Die een wat alles aan die kruis volbring het sodat u en ek kan vergifnis kry. Dat ons kan waarlik lewe. Dat ons vir ewig kan lewe. Weet jy, in jou loop en jou wandel met die Here, moet ons altyd daaraan dink dat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, om aan die kruis te sterwe, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. Johannes 14 vers 6 sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek wil vanoggend vir jou sê, ek is so dankbaar vir nog 'n jaar wat die Here my gegee het. Nog 'n jaar wat verby is. Maar dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor wat het Jesus vir my gegee. Hy het vir my gegee 'n stem. Hy het vir my gegee gedagtes. Hy het vir my en vir almal van julle gegee die Heilige Gees om ons te lei elke dag. En weet jy, ons loop met 'n liefdesboodskap in ons harte rond. Ons loop met 'n boodskap waar ons sou verdoem gewees het, maar hy die prys met sy bloed betaal het. En vanoggend wil ek vir jou sê, dink bietjie daaroor na, wanneer jy weer jou verjaarsdag vier. Dink aan Jesus Christus, wat vir jou alles gegee het. En dit is meer belangrik, die feit dat ons hom herdenk, as die Kersfees en die Kersfeesboom en die Kersvader en al die dinge. Ek laat hierdie boodskap vanoggend by jou. Mag die Here vir jou seën. Mag die Here se genesing oor jou reën. Mag die Here deur sy Gees jou uitruk uit moedverlore vlakte. En dat hy jou op 'n pad afstuur wat sy wil is in die eerste plek, en in die tweede plek dat Jesus vir jou die krag gee, soos hy wel sê in Filippense 4. Ek is pastoor Gary, brood en water, 5 minute woord, seëngroete, en weet net, Jesus is baie lief vir jou. Amen.